Hallo, hallo. Elkeen van ons het verseker al van kleins af gebid. Onze Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat u wil geskied. Laat u koninkryk kom hier op aarde soos wat het in die hemel is. Ek dink ons het dit al allemaal gebid. Ek kom naar jou vanochtend en ik groet jou in die naam van Jezus. En ik wil vir jou sê, dit is vir my een ongelooflike voorreg om jou en myself te kom uitdaag met woorde wat ek glo uit die hemel uitkom, met een woord wat lewe in die hart van ons Vader. Ek wil vanochtend kom praat oor die tema Kerk na Sondag. Wat gebeur na Sondag? Ons het hier die wonderlijke dienste op Sondag. Wat gebeur in my lewe na Sondag? En ek wil jou aandag draai na Matteus 14. Ons gaan lees vanaf vers 15, Matteus 14 vanaf vers 15. So as jy jou Bybel by jou het, blaai saam met my na Matteus 14. En toe dit aand geword het, ons lees vanaf vers 15, kom sy disciples na hom en sê, Jesus klim in die boot, die story, die scenario is die volgende, Jesus klim in die skuit en hulle vaar na die andere kant van die water, na een stil plek, het lyk asof Jesus moeg is en of hy wil gaan rus, maar die mense hoor, geliefde, jy moet volgend verstaan, die mense om ons het een behoefte na die fysische verskyning, na die manifestatie van God op aarde. En die skare drom saam en Jezus en sy manne kom en daar is klaar het klomp aan een skuite, want die mense het gehoor en hulle is hier. En nou begin Jezus maar net weer bedien, ek bedoel, hy is die Seun van God, daar is een stroom wat uit hom uitvloei. Toe het aand geword het, kom sy disciples na hom en sê, Here, die plek is verlate en ons wil rus, ons is moeg. Dis altyd, stuur die skare weg dat hulle by spar vir hulle self ietsie gaan kry om te eet. En hier gebeur iets so radikaals wat ons so makkelijk mislees. Hoor wat sê hy? Maar Jesus sê vir hulle, julle hoef hulle nie weg te stuur nie. Gee julle vir hulle iets om te eet. God wil my insluit in een voedingsprogram vir een honger wereld. Gee julle vir hulle iets om te eet. Maar hulle antwoord om en sê, Here, maar dit is een ou seentjie en hy het 5 broodjies en 2 visies. Jesus sê, bring dit vir my. U ken die story, u ken die vermenigvuldiging van die brood. En luister, hier is die groot wonderwerk van hierdie story is dat Jesus hulle insluit en die volgende oomblik van die wonderwerk in hulle hande plaas. Moet het nooit vergeet nie. Die wonderwerk, Jesus bid en hy dankie Vader, hy. Dis asof hy klaar sy plan van stapel stuur. Almal gaan gevoed word, want julle gaan vir hulle gee. So, kom ek begin, ek gee 'n trekkie terug. Christenskap word allerweë beskryf as die grootste binnensmuurse toeskouersport. Die grootste binnensmuurse toeskouersport. Dis 'n aanklag teen die kerk, want dit is wat gebeur op 'n Sondag. Ons vir 2000 jaar kom as 'n skare of 'n groep by mekaar in 'n gebou en ons het iemand wat daar voor op 'n verhoog staan en hy presteer volgens sy prestasie word hy beoordeel. So as hy nie genoegsaam presteer nie, dan soek ons 'n kerk waar daar 'n ouers wat werklik kan presteer. En ons is niks anders as toeskouers nie. Nou hierdie vloei vanuit die Ou Testamentiese lewe. In die Ou Testament was daar 'n Moses. Hy het op die berg gegaan en die skare was die volk, was toeskouers. Ons het Joshua wat op 'n plek sê, Joshua 24, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Met ander woorde, hy as leier van die volk is asof hy alleen staan en hy rig 'n uitdaging. Moenie toeskouers wees nie, boys, kom, neem deel. Dan het ons Samson, ons het Dawid wat Goliat en al die, in elke geleentheid is daar toeskouers en daar is 'n deelnemer. En wanneer Jesus kom, is het initieel asof hy hierdie ding voortsit. Hy perpetuates dis. Die eerste paar weke of maande, ons weet nie precies hoe lang nie, van sy bediening is werklik die disciples wat toekyk terwyl Jesus wonders doen. Maar dan vind die transformatie plek waarna ons nou net gekyk het. En hierdie transformatie gebeur in die enigste plek in die Bybel waar dieselfde story in al 4 evangelies geskets word. Matteus 14, Markus 6,
Lukas 9, Johannes 6. En ons het nou geparkeerd bij Matteus, so kom ons blij daar. Die vermeerdering van die brode, die insluit in Jezus' program, sy voedingsskema. Gee julle vir hulle, Matteus 14, 16. Sekerlik in Jezus' bediening, een omwenteling in sy bediening. Aan die einde van sy bediening sê hy die volgende, Matteus 28, 19, ek gaan vir een plek voor te bereiden, bla bla bla, en dan sê die volgende vir hulle, gaan en maak julle disciples, genees die siekes, drijf die duivels uit. Lukas 10 vers 19, julle sal op slange en skerpioene, julle sal oor die duivels. In Lukas 10, wanneer Jezus 72 mannen uitstuur, kom hulle terug, hulle sê, julle selfs die demone is gehoorsaam aan ons. So, hier is een omwenteling, Christenskap, wat het binnensmeerse toeskouwersport was, verander in een deelname. En ek noem het punt nummer 2, een nieuwe dagbreek aan. En ek noem dit ELB. ELB is nie zwaar machinerie wat grond verskuif nie. ELB staan vir elke ledemaat betrokke. Ons praat nie van lidmate in Agape nie. Een lidmaat is iemand wat sy naam op een lijst is en hy is deel van een klub. Ons praat van ledemate. Die kerk is a lichaam, it's a body. En ons is ledemate. Een is een vinger, een is een hand, een is een voorarm, een is een elleboog. As jy hierdie ding kan verstaan, dan gaan hierdie ding vir jou een trefkracht hou nou. Nou vraag ek, ELB, elke ledemaat betrokke. Kom Heilige Gees oor my of kom hy in my? Die Ou Testamentiese prentjie was dat sommige, soos Moses, soos Samson, Heilige Gees het oor hulle gekom. Luister, Jesus word gedoop in Matteus 3. En dan in hoofstuk 4 en in hoofstuk 3 kom Heilige Gees in die symbool van 'n duif op sy skouer. En dit lyk vir ons die duif is nog steeds bo op hom. Maar in hoofstuk 4 vers 1 sê dit en Jesus is deur Heilige Gees gelei in die woestyn in. Met ander woorde, van binnen af neem daar nou 'n transformasie plaas en Heilige Gees werk van binnen. En wanneer Jesus met die disciples praat, dan sê vir hulle, kerels, die Heilige Gees gaan oor julle kom, by julle wees en in julle wees. En dan in Johannes 20 vers 22 blaas hy op hulle en hy sê ontvang. En eers op die dag van Pinkster in Handelinge 2 vind hierdie wonderwerk plaas waar hulle fisies die Heilige Gees kan sien kom. In Lukas 10 vers 17 en 18 kom die disciples terug en Heilige Gees is nie nou meer in 'n gebou nie, Heilige Gees is nie nou meer in Jesus alleen nie, Heilige Gees is in elkeen van hulle, 'n nuwe drag. 'n dag breek aan. Daar is 'n innerlijke transformatie. Johannes 14, Jesus se mooie woorde, Heilige Gees wil by julle, met julle, en in julle wees. En hier is iets wat ek en jy moet verstaan vanoggend van hierdie ELB. Heilige Gees is nooit 'n dam of 'n poel nie. Heilige Gees binnen in my is 'n borrelende fontein vol lewe. Met ander woorde, Heilige Gees wil uit my uitborrel, hy wil my lewe gebruik. Nou sê ek in punt nummer 3, ek en die hemel vorm 'n sinergie. Ek en die hemel begin saam funksioneer. Ek leer deur gehoorsaamheid, deur vertroue en deur oorgawe om sinergisties te vloei met die hemel. Want Jesus sê, kom bid soos in die hemel, so ook op die aarde. Die voorvereiste vir hierdie synergisme om plaas te vind is, ek sterf van myself. Jy sien, die eie ek, die begeerte en drang om myself te bevredig, moet plek maak nou vir 'n nuwe lewe, vir 'n fontein om uit my te vloei. Daar is die uitdaging van opstanding. Toe Jezus uit die dood uit opstaan, is hy dadelijk iemand nuut. En God wil dieselfde wonderwerk in my doen, maar daar moet eers 'n sterwe wees, voordat 'n opstanding kan wees. Punt nummer 4, die opdrag, gaan en genees die siekes.
Nou klink dit alsof het ek is wat die siekes gaan genees. En nou val ons terug op ons godsdienst termen en ons godsdienst nuances. En ek wil vir jou sê, hier is een sleutel wat ek vir jou wil gee vanoggend. In Romeine 12 vers 2 sê Paulus, julle moet julle gedagtes, julle denken vernu. Vervang die ou prentjies wat godsdienst geplant het, wat opvoeding dalk geplant het. Vervang dit met heel nieuwe gedagtes. Luister maar, ek sê, vernieuwe denken leidt tot een vernieuwe leven. Dit het implicaties vir my huis, vir my straat, vir my stad. Ek word een bijdraer, ek word iemand wat transformatie bewerk. In Markus 4, 35 lê Jesus in die boot en slaap. Hy is rustig, hy slaap, want hy het 'n verwagting. Wat is sy verwagting? Dat jy en ek, jy gaan een storm kom, hy weet het. Hulle was bekend met die storms op daai meer. Daar was een verwagting in sy hart, dat hy kan slaap, want ek en jy gaan hierdie storm hanteer. En toe hulle vir hom sê, Here, maar u het geslaap, en u wil ons laat vergaan, en in vers 40 sê hy, het julle dan geen geloof nie? Sy uitdaging is juist dat hulle moet optree. Hulle verstaan nie dat hy bezig is om hulle op te lei om die aarde te vul met sy teenwoordigheid en Heilige Gees se acties nie. Ek opponeer en oorwin die teenstrijdige sake binne in my onmiddellike omgeving deur oor te gee. Kom, ek vertel gou 'n storiekie. Punt nummer 5. ELB in Pretoria 1984. Elke ledemaat betrokke. Ek is die jongste pastor op die span in Hatfield. En die omgeving wat hulle aan my toeken om as herder in op te tree, ons het die stad in dele op, ons was 12 pastors op die stadium, ons het die stad in 12 gedeel en verdeel op 'n kaart. En Corneille, die jongste ou, kry Rietendale, Rivera, Gesina en Valeria. As jy terugdink in 1984, wil ek vir jou sê, dit is die gebied of die area waarin ouer mense geworden, die getroudes met kinders. En ek is jong, ek en Pat is soos 30 jaar oud, ons is die jongste op die span en ons kry die ou mense. En ons het 'n visie vir jong mense en ek en Pat bid en ons wag op die Here en die Here gee ons 'n plan. Voer jong mense vanaf Sunnyside na Rietendale, Rivera, Gesina en Valeria. En ons huis sou 'n opleidingssentrum, 'n disipelskap huis geword het. So ek gaan na die pastore en ek sê vir hulle, kerels, ek wil 'n groter huis hê as wat my gesin benodig. Ek wil studente inneem. Daar word op 'n prys ooreengekom en ek en Pat sou die verskil inbetaal. En ons was in daai tyd diep geroer deur die bediening van Larry Tomczak vanuit Chicago. Hy het by ons gemeente kom bedien, hy het in my huis gewoon en groot transformatie in my denke, 'n skuif in my hele paradigma. En ek en Willie Crew en Gerard, hy gaan na Amerika en Europa om te gaan kyk hoe word straat evangelisasie. Ons het gehoor daar's groot gemeentes, maar ons het besluit ons wil by gemeentes uitkom wat verby Sondag kerk hou. En dis wat met ons gebeur. Ons word blootgestel aan iets wat ons kan terugbring na Pretoria om hier in die praktyk toe te pas. En ek en Pat nooi 3 jong mense om by ons in te trek. Ziglet, Walter Habuti en Richard Page. Vandag nog een van my beste vriende. Na 6 maande se opleiding, ons het in die aande by mekaar gekom, onthou ek en Pat het 3 kindertjies op hierdie stadium. Ons het in die aande by mekaar gekom en ons het saam gebid en saam woord gedeel. Na 6 maande hier ons 'n huisie vir elkeen van hulle. Met ander woorde, Walter, jy kry huis. Ek sal dit op my naam hier. Richard, jy kry huis. Ziglet, jy kry huis. Nou moet Ziglet dogters, jong meisies vanuit Sunnyside, vanuit die studentegemeenskap in haar huis inbring. En ons noem hierdie praktyk households. En nou begin ons met opleiding van elke household in wat ons genoem het neighborhood evangelism, evangelisasie van ons bure. Ek kan nie vir jou
Ek kan nie werkelijk vir jou vertel wat alles gebeur het. Een van die ouwens, Gerrit, hy het een vermoë gehad om te druk, hy het in een drukkers omgeving gewerk, en hy het vir ons een koerantjie uitgegee, wat ons elke maand in ons buurt versprei het, wat stories vertel van die mense wat in die buurt bly. Ons het soveel wonderwerke, ons het genesings, ons het brood gebreek in die omgeving, ons het mense geleer om nagmaal te hou, en die een Boeta Johan Swanepoel, wat later saam met my getrek het na Taal toe, en wat later in Stellenbosch gevestig is, Johan Swanepoel het een aand gaan kuier hy by die bure, reg langs die huis, hy het in een van die huishoudings gebly, en hy gaan kuier en is een maandag aand en hy kom so, hy kom so 5 uur die middag, vir 5:30 die middag daar aan, en hier sit die pa en die ma en die twee kinders, asof hulle wacht vir iemand, en is asof die Here hulle voorberei het, en Johan stap daar in, en hy begin praat oor die koninkryk van Jesus, en lei daar hele gesin, wat op daai stadium een ontsettende nood gehad het, lei daar hele gesin na die Here. Ek wil vir jou sê, my uitdaging aan jou vanoggend, is jy reg vir 'n verandering in jou leefwyse? Ja, Konyma, ek is 'n sakeman en ek werk soveel ure. Ja, Konyma, ons het kinders. Ek vra vir jou, is jy reg vir 'n omwenteling in jou denke? We become participators, not spectators. Ons word deelnemers en nie langer toeskouers nie. Kom ons bid saam, dan bid ek vir jou. Vader, dankie dat ons in hierdie huis kan kuier volgende. Dankie vir die woord. Dankie vir die uitdaging aan ons. Dankie Here dat die kerk 'n geleentheid het soos nog nooit tevore. Daar's 'n gebrokenheid in ons mense. En dat ons as kerk, as liggaam van Jesus, dat ons kan kom en 'n verskil kan kom maak in mense se lewens. Behoeftes kan aanspreek met antwoorde. Wonde kan verbind met genesing. Dat u lewe gestalte kan kry waar ek woon. Kom help ons Here om ons harte so te buig dat ons sterf van ons eie visie en ons eie beperkte uitkyk en dat u koninkryk gestalte neem in Jesus naam. In Jesus naam. Amen.